Is net vanmôre vir my wonderlik om hier te wees en 'n bietjie met julle te praat oor God se familie Hoort Saam. Nou verlede Sondag het ek met julle gepraat oor hoe uniek die gemeente is. En ons het gekyk na hierdie stelling dat jou vlak van betrokkenheid in die gemeente dit demonstreer hoe lief jy God se familie het en hoe toegewyd jy aan sy familie is. Vir die van julle wat nie hier was nie. Jou betrokkenheid in die gemeente is baie belangrik. Amen. Want dis God se familie en sy gemeente is uniek. En hoe jy betrokke is, hoe jy deelneem, wat jy hier doen, dit demonstreer hoe lief jy sy familie het en hoe toegewyd jy aan sy familie is. En dan Romeine 12 vers 5. Net so is dit ook met Christus se liggaam. Al is ons baie, vorm ons saam een liggaam, omdat ons aan Christus verbind is. En as ledemate van hierdie een liggaam hoort ons saam en het ons mekaar nodig. So ons hoort saam, dis hoekom ons hier is vanoggend. Ons hoort saam en ons het mekaar nodig. En ek het verlede Sondag vir julle 4 redes gegee hoekom jy 'n kerkfamilie nodig het. Hoekom 'n kerkfamilie baie belangrik is. Want dit identifiseer jou as 'n ware gelowige. Want jy kan nie regtig sê jy's 'n Christen en 'n ware gelowige en 'n volgeling van Jesus, maar jy behoort nie aan 'n groep disippels nie. Jy behoort nie aan 'n gemeente nie. Dit beweeg jou weg van selfgesentreerde isolasie. Want Jesus wil nie hê ons moet op ons eie en alleen staan nie. Sy familie is daar, ons is daar vir mekaar om mekaar te help, mekaar aan te moedig. Dit help jy om geestelik sterk te word, want jy kan net regtig groei as jy betrokke is by ander gelowiges. Want dan word jy 'n bietjie gechallenge, jy het aanspreeklikheid, jy het verantwoordelikhede. En vierdens, dit help dat jy nie terugval nie. Maar as 'n kerkfamilie hoort ons saam en het ons mekaar nodig. Nou as ons dink aan die lewe wat die Here vir ons gegee het, dan het hy hierdie lewe vir ons gegee wat ons nou lewe hier op aarde om dit met ander mense te deel. Het was nooit sy bedoeling dat jy alleen deur hierdie lewe gaan nie, dat jy jou lewe alleen en op jou eie moet lewe nie, maar hy het vir jou lewe gegee dat jy dit moet deel met ander. So die lewe en veral in gemeenteverband is sodat ons lewe en ons Christenskap en ons geloof kan deel met ander. En ek lê baie klem daarop dat ons gemeenskap met mekaar of ons fellowship is baie belangrik. Nou fellowship is vir my eintlik so 'n mooi woord, want dit beteken eintlik 2 or more fellows in one ship. Want die gemeente is soos 'n skip. Ons gemeenskap met mekaar, ons fellowship met mekaar is baie belangrik. En ware fellowship in God se familie beteken om die lewe saam te ervaar. Dis wat fellowship beteken. Om die lewe saam te ervaar as kinders van die Here. Met onselfsugtige liefde. Met eerlikheid. Ek gaan vanmôre 'n bietjie praat oor eerlikheid.
om mekaar te dien, om jouself te gee. Hierdie fellowship gaan oor om jouself te gee, om eerlik te wees, om mekaar te dien met onselfsugtige liefde. Nou wonder ek, het jy jouself al gegee vir God se familie? Om jouself te gee. Daarom is ons klein groepe eintlik so belangrik. Want dit is waar ware fellowship plaasvind in ons klein groepe. So behoort aan 'n klein groep, skakel in. Ons manne aande en ons vroue aande is ook eintlik klein groepe, as mens so daaraan dink. En ons manne aande en vroue aande is baie geseënd. Klein groepe is baie belangrik. Bedieninge is baie belangrik. Byvoorbeeld die kunstebedieninge, ons Yada-bediening, ons Bethesda Kids, ons musiekbediening, of die diensspan, of die welsyn, of die gasvryheidsbediening, of die gebedsspan. Maar skakel in en raak betrokke by 'n groep waar jy gemaklik voel sodat jy ook jou passie en jou bediening kan uitleef soos wat die Here dit in en deur jou wil doen. Amen. Om net die dienste by te woon is nie genoeg nie, want jy kan nie regtig geestelik groei nie as jy nie betrokke is nie, want jy groei geestelik en jy word geestelik sterk wanneer jy betrokke is in die gemeente en wanneer jy deelneem. Nie net 'n toeskouer van die kantlyn nie. Want ons het mekaar nodig en ons hoort saam. Stem julle saam? Nou, as ons dink aan die gemeente, sê nou maar ons sien die gemeente as 'n skip, dan is die klein groepe en die verskillende bedieninge is soos reddingsbootjies op die skip. En jy moet seker maak dat jy by 'n reddingsboot betrokke is. Julle sien, fellowship vind nie plaas as jy net op jou eie is nie, of as jy alleen is nie, dan kan daar nie fellowship plaasvind nie. Maar Jesus gee vir ons hierdie wonderlike belofte oor fellowship in Matteus 18 vers 20. Wanneer hy sê, want waar 2 of 3 in my naam by mekaar kom, daar is ek in hulle midde. En dit gaan oor fellowship. 'n wonderlike belofte wat hy vir ons gee. Wanneer ons in sy naam by mekaar kom, dan is daar ware, opregte fellowship. So kom ons kyk, wat is opregte fellowship? Dis nie maar net om by mekaar te kom en te kuier nie. Opregte fellowship is nie maar net om by mekaar te kom en nonsens te praat en oppervlakkige praatjies te praat nie. Daar is tyd om net te kuier, maar fellowship, opregte fellowship is baie belangrik. En opregte fellowship gaan oor egtheid. Wanneer daar egtheid is. En egtheid is een van ons waardes van ons gemeente. Daar is ons 7 waardes waar binne ons gemeente funksioneer, 7 waardes waaraan ek glo, die koninkryk of die samelewing waar ons betrokke is, spanwerk, sinergie, dis waaroor die klippe gaan, die kruisbestuiving, samewerking, egtheid, reproduksie, groei, uitnemendheid of excellence. So dis belangrik, maar opregte fellowship gaan oor egtheid.
waar ons ook van hart tot hart met mekaar kan deel. Dis hoe ons mekaar moet kan vertrou, hart tot hart, in mekaar kan belangstel. Hart tot hart. Dink 'n bietjie daaraan, waar jy jou seer en jou probleme en jou gevoelens en jou mislukkings en jou vrese en jou swakhede, waar jy dit met iemand anders kan deel van hart tot hart, maar ook jou blydskap en jou oorwinnings. Dis waaroor fellowship gaan. En ek dink ons moet nog baie groei daarna toe. Geestelike volwassenheid, waar ons mekaar kan help en vir mekaar kan bid. En egtheid is 'n groot woord. Egtheid is 'n baie groot waarde. Egtheid beteken 100% eerlikheid, opreg, om jouself te wees, om spontaan te wees, waar jy net jouself is, hart tot hart, opregtheid. Dis opregte fellowship. Dis hoekom die gemeente uniek is. Dis hoekom daar nie nog so 'n plek op aarde is soos die gemeente nie. Nou, opregte fellowship gee nie voor nie. Jy kan nie daarvoor gee nie. Asof alles reg is terwyl niks reg is nie. Ek sien as ons baie mense gee voor. Hoe gaan dit nie, pastoor, dit gaan goed. Alles is reg, terwyl niks reg is nie. Maskers. Party mense hou van maskers. Hulle het 'n masker vir elke dag van die week. Hulle maak maskers by mekaar, dis hulle stokperdjies. Terwyl opregte fellowship eintlik beteken 100% eerlikheid. Want voorgee en maskers verhinder opregte fellowship. Terwyl God wil hê ons moet oop en eerlik met mekaar wees. Oop en eerlik, want dan wandel ons eintlik in die lig. As ons oop en eerlik is met mekaar. Nou, 1 Johannes 1 vers 7 sê in die Nuwe Lewende Vertaling, as ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos hy wat in die lig is, en het ons volledig deel aan mekaar. As ons in die lig leef, dan het ons volledig deel aan mekaar, fellowship, en die bloed van Jesus sy seun maak ons skoon van elke sonde. En die ou vertaling sê, as ons in die lig wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar of fellowship, en die bloed van Jesus Christus sy seun reinig ons van alle sonde. So dit gaan oor reiniging, sy bloed reinig ons, en vanoggend het ons weer met sy bloed te doen. Ons herdenk die prys wat hy vir ons betaal het, met sy lewe en met sy bloed. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, het ons fellowship met mekaar, en sy bloed reinig ons van alle sonde. So opregte fellowship gebeur net as ons in die lig leef, as ons oop en eerlik en eg is. Oop en eerlik en eg. Want die wêreld sê intimiteit vind in die donker plaas.
Want in die donker kan jy jou vrese en jou swakhede en jou foute en jou seer en jou mislukkings, in die donker kan jy dit wegsteek, so intimiteit vind in die donker plaas. Maar God sê nee, intimiteit en ware fellowship vind in die lig plaas, waar ons oop en eerlik en eg is. En waar jy erken wie jy regtig is. Moeilik vir party mense om te erken wie hulle regtig is. En dit is ook integriteit. Wie jy in die donker is, dit is jy. Daar waar niemand jou sien nie, wat jy daar doen en wie jy is, dit is wie jy is. Oop, eerlik en eg, want ons kan mense om die bos lei, ons kan mense flous, maar ons kan nie vir God flous nie. Hy sien alles, hy weet alles. So dink bietjie vanmôre aan hierdie woord fellowship. As ons by mekaar kom en daar is tyd om lekker saam te kuier soos nou vandag na die diens. Maar veral ons manne aande, ons vroue aande, ons klein groepe. Daar moet opregte fellowship by kan plaasvind waar jy oop en eerlik en eg is. Nou om eg te wees, vat moed en nederigheid. Dink 'n bietjie. Moed en nederigheid. Want dit kos iets om jou swakhede en jou sondes en jou pyn en jou seer en alles hier binne, dit kos iets om dit te erken, om dit aan die lig te bring, of om dit bloot te stel, dit vat 'n bietjie iets van jou, maar ons moet geestelik so volwasse wees, dat ons dit met mekaar kan deel. Maar nie net die negatiewe dinge nie, die positiewe dinge ook, die oorwinnings, die blydskap, die vreugde, dit wat die Here vir ons doen, moet ons ook met mekaar kan deel. En dis wat God van ons wil hê, want hy werk in die lig. So intimiteit en ware fellowship vind in die lig plaas. As ons oop en eerlik en eg is met mekaar. En miskien moet ek sê, jy sal nooit oorwinning kry as jy goed in die donker doen en wegsteek nie. Kan jy nie oorwinning kry. Jy kan net geestelik groei en emosioneel gesond word as jy oop en eerlik en eg is. Oop en eerlik en eg. Help jy probeer dinge wegsteek vir mense nie, want God sien in elk geval alles. Maar ons moet oop en eerlik en eg wees met mekaar. Nou baie van ons is nog nie op daai plekkie, maar dis waartoe ons moet groei. Want hoor wat sê Jakobus 5 vers 16. Daarom moet julle sondes teenoor mekaar bely en vir mekaar bid, sodat julle gesond kan word. Dit kos iets om jou sondes teenoor iemand anders te bely. Maar as jy iets teenoor iemand gedoen het, dan is die regte manier om te gaan en te bely, reg te maak, sodat jy gesond kan word. So baie mense is siek omdat hulle nie hulle sondes teenoor mekaar bely nie. Want dit beïnvloed jou gesondheid. Onvergewensgesindheid beïnvloed jou liggaamlike gesondheid. Jou innerlike, jou emosionele gesondheid. Gees, siel en liggaam word beïnvloed deur sondes wat nie bely is nie.
Maar hoor hoe mooi sê die message, want dit gaan hier oor fellowship, en hy sê, make this your common practice. Confess your sins to each other, and pray for each other, so that you can live together, whole and healed. Heel en gesond. So dit gaan oor om saam te kom as sy familie, sy gesin, sy gemeente. En hy wil hê, as ons so saamkom, moet ons gesond wees, ons moet gelukkig wees. Die fokus bly op hom, nooit op mense nie. En dis hoekom die gemeente vir my, ek weet nie van julle nie, maar vir my is die gemeente so belangrik en so uniek. En dit bly die grootste voorreg op aarde om deel te wees van sy familie. En daar's 'n groot seën wat op jou lewe rus, as jy betrokke is in die gemeente en as jy deelneem in die gemeente. Nou, voor ons aan die tafel gaan aansit, daar's ook 'n wederkerigheid of 'n deelname in opregte fellowship. 1 Korintiërs 12 vers 5 sê, die manier hoe God ons liggame gemaak het, as jy dink aan jou eie liggaam, jou liggaam is soos 'n model, sodat jy sy gemeente beter kan verstaan. Het is wonderlik hoe die Here die menslike liggaam gemaak het met die verskillende organe, en al die organe werk saam. Want hy sê in 1 Korintiërs 12 vers 5, gevolglik heers daar harmonie in ons liggaam, en al die liggaamsdele sorg saam vir mekaar. So dit beteken, as sy liggaam en as sy familie, as ons saamkom, dan deel ons belange met mekaar. Want ons almal het sekere belange, en ons deel dit met mekaar. Dis die hart van opregte fellowship, om daaraan te werk, om verhouding te bou, om verantwoordelikhede te deel, om mekaar te help, om vir mekaar te bid. En hoor hoe mooi sê Paulus dit in Romeine 1, dan vers 11 en 12. Hy sê, ek wil vir julle 'n geestelike seëning bring, omdat julle in geloof, om julle in geloof te versterk, wil ek vir julle 'n geestelike seëning bring, so daar's deelname, sodat ons geseënd kan wees. En dan sê hy in vers 12, eintlik bedoel ek dat ons mekaar dan oor en weer sal kan bemoedig, so daar's deelname oor en weer, sal kan bemoedig deur ons gemeenskaplike geloof. So ons hoort saam, ons het mekaar nodig, en die Engelse vertaling van in die New Century Version sê, I want us to help each other with the faith that we have. Your faith will help me and my faith will help you. So ek het julle nodig en julle het my nodig. Johannes het julle nodig en julle het vir Hannes nodig. Want so werk ons saam as organe in sy liggaam. So dink vandag aan die woord fellowship. En is opregte fellowship wat plaasvind as ons eet en drink vanoggend. En as ons dit te doen in die lig en ons is oop en eerlik en eg, dan reinig sy bloed ons van alle sonde. En 'n mens is sterker in jou geloof as jy broers en susters het wat by jou staan, wat saam met jou staan, wat jou bemoedig, wat jou aanmoedig. Is ons sterker in geloof?
So opregte fellowship gaan oor deelname, oor en weer mekaar bemoedig, oor en weer aanspreeklik teenoor mekaar, oor en weer mekaar dien, oor en weer mekaar eer, oor en weer vir mekaar bid. En dan Romeine 12 vers 10, as broers en susters in God se huisgesin, moet julle mekaar in liefde koester. Julle moet mekaar in liefde koester en voor in die ry staan om mekaar met respek te hanteer.